Yeah, buddy. This is your computer. Don't get a computer for $300 in the machine. Nee. En ek hulle gooi outomaties uit in die reis. Nee, kom eens kaar en sê goed so soet ewe skielik. Waar is hy haasie? Wat is jou aankoop? Hier is ons plan. Dat is te veel mense in my kar. En ek benodig een air freshener. Mijn konijn, pink haasie. Een van die mense in die kar. Het is een Adonis. Ja, een van die mense kak in hulle broek wat in my kar. Een van die mense wat in die kar rijd. Gaan badkamer toe en hulle nappies. En dan is al twee mans, en mans oor die algemeen ruik met nie. So lekker nie, so ons het hierdie haasie. Hier is al haasie gekry, mag hy lang nie. Arion. Dubbles has a toy. Arion. Gaan lekker ruik nou. Man smell is leaving the building. Die penkop. Die penkop en die draverkies. Oeh, is het mis my so lang. Ek denk, dit is moontlik die lelijkste ding wat ek in my leven gesien. Afrika continent natuurlijk. Oh, my volk, wat is dit? Jy kan het belig. Oh, daar is een lucht. Oh, daar is het. Jou goed wat so hier rond. Kijk hoe vieslik is jou bekie. Tot op die grond, maaikies, leo skoene. Handdoekies. Haardroer. Vind jy haardroer gebrek? Nie ek nie. Donnie. Is die Letty waar ons langs aan slaap? Monika. Tanny Letta. Hoe lang is Monika Loonski ook? Eindelijk ons groot flatscreen TV. Eindelijk moet ons net een lighter langs omhou, dat jy die skaal kan sien, want ek denk die lighter is dalk een beetje groter as die TV. Wat kan ons nog vast hier, man? Help my voetjes kies. Sê niet. Nee, man, ek wil niks vinnig hee, asjeblief, mevrouw Greef. Sê graag vir ons, hoe was die bosvark experience? Dat ek dit sê, dit is a once in a lifetime. Once. A once in a lifetime. But once we will visit the bosvark. Is it bad? Ek weet jy was daar. Ek vraag vir die kijkers. Hoe is jy die interviewer? Ek vraag vir die kijkers, so onthouwe. Kijkers, as jy hou van brandy en kook, en jy hou van mans met veldfokus hemde aan. Toetang. Toetang. Dan gaan dit vir julle baie lekker wees. As jy die type ouwe wat sy vrou en kind by huis los en prostituut optel, is nou vir wat vir 'n drankie. Is die bosvark jou plek. Maar nie vir die mense wat ons is nie. The sharks are making the waves. Alright. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. Yeah, I like to move it, move it, move it.